Die eerste drie hoofdstukken van Deuteronomium is eindelijk een geschiedenisles waar die volk aan hulle ondervinding tot op daardie punt herinner het. In die vierde hoofdstuk verander die geschiedenisles meer naar een preek. Die oorvertelling van gebeurtenissen wat niet net bedoeld was voor die geschiedenisliefhebbers nie, maar dit het het doel gedien om aan hulle die mag en genade van Godse handelingen met die volk te doen en, alhoewel hulle een gemors daarvan gemaakt het, die Heere nog sy verbond met hulle wou eerbiedig. Hoofdstuk 4 begin met die Hebreeuwse woord, voegwoord en bijwoord, ve'ata, wat as en nou of so nou vertaal kan word. Hulle het so pas hulle onlangs geschiedenis hersien, een herinnering oor wat God gedoen het om hulle tot hierdie punt te bring. Dus of so nou, moet hulle een antwoord daarop doen wat God vir hulle sê om te doen. Lees ook Deuteronomium 10 vers 12. Dit is hoekom die eerste werkwoord wat na die so nou verskyn, shama is. Dieselfde werkwoord en in dieselfde vorm wat in die begin van die shema gebed gebruik word. En wat hoor of luister of gehoorsaam beteken. Een werkwoord wat recht deur Deuteronomium herhaal word. Daarom begin die hoofstuk. Luister dan nou Israel, na wat ek vir julle gedoen het en gehoorsaam soos volg. Baie welkom by nog een bespreking van ons weeklikse les, saam SSL. Hi, baie welkom by nog een bespreking van ons weeklikse les, saam SSL. Ons is nou al by les 6 vir 30 tot 5 November. En die opskrif vir hierdie weekse les, les 6 is, want watter groot nasie is daar? En ons geheeteks vind ons hierdie week in Deuteronomium hoofstuk 4 en vers 8 en het lees soos volg. En watter groot nasie is daar wat sulke regverdige insettinge en verordeninge het, soos hierdie hele wet wat ek julle vandag voorhou, Deuteronomium 4 vers 8, ek lees weer. En watter groot nasie is daar wat sulke regverdige insettinge en verordeninge het, soos hierdie hele wet wat ek julle vandag voorhou, Deuteronomium 4 vers 8. Ons is vandag baie bevoorregd, ons het 'n spesiale gas, my dogter Maritjie, is weer hier so by ons, en sy gaan vandag sy lesie saam met ons bespreek. Baie welkom Maria, ons is blij om jou hier so te hê. Baie dankie. Het is lekker om weer saam met papa hier so te wees my lesie aan te weet, en ek is blij om al ons kijkers saam met ons hier te hê. Baie, baie dankie. So, hierdie week kyk ons spesifiek na Deuteronomium 4, en ons gaan soveel daaruit leer, ons gaan ook kyk na Matteus 15, nummer 25, Korintiërs 10, en Matteus 5, en daar is soveel wat in hierdie les opgevang is. Ek wens ons het meer tyd gehad om hierdie les te kan bespreek, maar ek wil julle nooi asseblief dat julle saam met ons die lesie sal bespreek. Jy sal sien hieronder op ons YouTube-blad is daar 'n kommentaar gedeelte. Lewer graag die kommentaar daar, asseblief, ons hoor graag van u. Die van u wat hierdie studies en hierdie lesse geniet, druk vir ons 'n duimsop knoppie. U wat nou nog nie geregistreer het nie, registreer asseblief. En die van u wat voel dat u 'n seën ontvang, dink daaroor om asseblief ons finansieel te kan ondersteun, sodat ons hierdie diens nog beter kan maak. Die besonderhede is hieronder op ons YouTube-blad. Besoek ook ons Facebookblad en ons webtuiste. Al hierdie is hieronder in die beskrywing. Maritjie, Sondag vir 21 Oktober, moenie byvoeg of weglaat nie. Dankie Maritjie. Ok, Sondag 31 Oktober, moenie byvoeg of weglaat nie. Ok, so heel eerste gooi ons met 'n vraag hierso by Sondag, en dit sê ons lees Deuteronomium 4 vers 1 en 2. Ek gaan nou dit vir ons lees, ek net gaan die vraag vir ons deur gaan, die vraag sê, wat was die spesifieke waarskuwing wat die Here aan hulle gegee het met betrekking op sy insettinge en verordeninge? En hoekom sou hierdie iets wees waarteen hulle reg aan die begin gewaarsku moes word? Ok, so kom ek lees gaga dat ons verstaan waarvan hierdie vraag praat. Ek lees uit Deuteronomium 4 vers 1 en 2. Luister dan nou Israel na die insettinge en die verordeninge wat ek julle leer om te doen, sodat julle mag lewe en inkom en die land wat die Here, die God van julle vaders, aan julle sal gee, in besit mag neem. Julle mag by die woord wat ek julle beveel, niks byvoeg nie,
en jylle mag daar niks van weglaat nie. Skies. So dat jylle die geboeie van die Heere, jylle God, mag onderhou wat ek jylle beveel het. Okay, so die twee goeders wat het daar sê, is die specifieke waarschuwing om die insettinge en die verordeninge te gehoorsaam. En dan die tweede een is om niks daarby by te voeg nie, en niks daarby weg te laat nie. En dan mag ons daar ook nou denk, okay, maar hoekom nou specifiek dit in die begin noem? Okay, wel, want eerstens kan ons, die antwoord is eindelijk baie duidelik, as mens gemooi sit en dink. Ek meen, die duivel is vandag, en van die begin af is hy so druk besig om sy boodskap uit te kry, en ons allemaal weet wat het is. Dit is om die wet van God te verander. En sy uitgangspunt, die uitgangspunt van Satan, is dat die wet van God foutief is en hersien moet word. Dit is wat hy wil hê, die mense se gedagte of idee rondom die wet moet wees. En hy het dit reg gekry, want ek meen, as ons dan gaan kyk na vandagse Christene, baie van hulle vandag toon deur hulle doen en late, dat hulle daar die dwaling aanvaar. Skies, selfs as ons kyk na van die kerke vandag, baie van hulle het gaan verander en gaan byvoeg by die wet van God, wat hier duidelijk vir ons gesê word, mag nie gedoen word nie. Nou, God het geweet waarvan hy praat, en hy het geweet met wie hy besig was om te praat. Hy ken die Israeliete, en ons wat nou al die geskiedenis het, ons kan teruggaan, en ons kan ook kyk, en ons kan sien dat oor die dit is hoekom dit gesê was. Nou, die Israeliete het nie net die wet geïgnoreer nie, hulle baie keer het hulle goeders bygevoeg, wat op die ouwe eind of goed weggevat, wat op die ouwe eind geleid dat hulle afgedwaal het, en dan die wet oortree het. Dit bring ons daarna by ons tweede vraag, wat die so op sondag is, en dit sê vir ons, lees Matteus 15 vers 1 tot 9. Nou, dit is een bykie lang, so ek gaan nie daar stikkie vir ons lees nie, maar ons kykers kan het gerust gaan lees. Nou, die vraag wat hulle hier so vraag is, alhoewel dit een ander context is, hoe sien ons hier een voorbeeld van die beginsel waarteen Moses die kinders van Israel gewaarsku het? Nou, hierso word Jesus se disippels aangespreek oor iets wat hulle verkeerd gedoen het. Maar dit word nie gebaseer op die wet van God nie. Dit gaan meer oor die tradities en die instelling van mense. En as mens mooi gaan kyk, dan het hulle eindelijk die tradities en die wet en die instellinge van die mense bo die wet van God gesit. So kan ons sien waar die Here sê, moet nie byvoeg, moet nie wegvat nie. Daar het hulle gekom en hulle het hulle traditionele wette hier bygevoeg en heeltemal een verandering gemaak in die wet van God. Ek meen, een eenvoudige voorbeeld waarna ek kan dink, is die Sabbat. Ek ken nou nie al die insettinge en dinge wat hulle ingestel het, traditionele wette nie, maar ek weet als iets van, jy moes jou sneestukkie aan jou baadjie vastwerk, want jy mag hom nie optel as hy geval het nie, en allerhande stukke type goed wat die Sabbat regtig gestraf gemaak het, wat hulle aan die wet van God essentieel gaan verander het. Nou, in albei gevalle, of het nou weggelaat is of bygevoeg is, die volk van God het die wet verander, en hulle sou die gevolge daarvan dra. Soos ons vandag kan sien as ons terugkyk, daar is altyd gevolge op mense dade. Dit bring ons nou hierso by die laaste vraag, heel onder aan die bladsy, sê dit, op watte manier moet ons versigtig wees om by te voeg of weg te laat van wat God aan ons sê om te doen, nie. Ok. So, ek denk, om dit net vannacht af te sluit, het is eindelijk baie eenvoudig. Daar is baie keer wat ons al die wet vergemakkelijk het om ons self te pas. Eenvoudige een wat ek kan denk is die Sabbat. Om te sê, ach nee, maar het is ok vir my om gaan winkel toe te gaan, want het is nou nie asof ek werk nie. Maar ek meen, die wet is duidelik, nie jy, nie die vreemdeling in jou poorte, jy mag nie besigheid of enige handel doen op die Sabbat nie. So, moet nie byvoeg en weglaat nie. Ek denk, het is belangrijk vir ons, nie net vir die Israeliete in hulle tyd nie, maar vir ons om te besef dat ons is ook skuldig daaraan. In die klein goeders en in die groot goeders. Amen, amen. Baie, baie dankie, Maritie. Dit is baie, baie waar. Het is baie makkelijk om op baie maniere by te voeg en weg te laat dier ons handelinge. Want ja, dit is nie net wat ons sê nie, dit is net wat ons verkondig nie, maar dit is ook ons handelinge, nie? Kan ons ook daar skuldig wees. Goed, so kom ons gaan maandag toe. Maandag vir 1 November, so opskrif is Baal Peor.
Baal Peor. Nou, Baal Peor is een snaakse naam, maar ons kry dit in nummer 25, ons lees ook daarvan in Deuteronomium 4 vers 3 en 4, waar Moses moest nou hier so praat met die Israëlieten net voordat hulle na die 40 jaar wat hulle in die woestijn gewandel het, net voor hulle die beloofde land gaan ingaan. Dit is wat Deuteronomium is, daar gesprek met hulle. En hy sê in Deuteronomium 4 vers 3, julle oë het gesien wat die Here weens Baal Peor gedoen het, want al die manne wat achter Baal Peor aangeloop het, die het die Here jou God onder hulle, onder jou uitverdelg. Julle daarenteen wat die Here julle God aangehang het, is vandag nog allemaal in die lewe. So wat is hierdie Baal Peor? Nou, ons het allemaal al gehoor, toe ons kinders is, van hierdie verhaal van hierdie profeet wat op 'n donkie gery het, en toe het die donkie onder hom ingegee, die donkie wat nie verder loop, en hy die donkie so geslaan. Intussen het daar 'n engel met 'n swaard, wat vir hierdie man en hierdie profeet sy naam was Biljam, hy word doodgeslaan, en die donkie het probeer om sy meester sy lewe te red. En terwyl hy hierdie donkie so slaan, begin hierdie donkie met hom te praat, en sê, hoekom slaan jy my so? Het ek ooit al my lewe enigszins aan jou gedoen, wat dit nou verdien? Ek red eintlik jou lewe. Ons allemaal in Damos daai. Nou, die Moabitiese koning het na hierdie profeet toe gaan, Biljam, vir hom gesê, gaan versoek die volk, dat ek hulle kan oorwin. En hy kon hulle nie vervloek nie, God het hom nie toegelaat nie, want hy kon net praat wat God gepraat het. Maar toe het Biljam vir hom raad gegee, en vir hom gesê, die enigste manier die kinders van Israel gaan val, is as jy jou vrouwe onder hulle gaan instuur, dan gaan hulle begin om jou gode te aanbid, want God het gesê, jylle mag nie hierdie nasies rondom sy gode aanbid nie. En dis toe wat precies gebeur het, en hulle vraag vir ons, ons moet gaan kyk na nummer 25 vers 1 tot 15, en dit is waaraan Moses die volk herinner aan wat daar gebeur het. Baal Peor is 'n afgodse naam, Peor is die naam van 'n kopie van 'n berg, en die God wat hulle aanbid het, was Baal Peor. En hulle het daardie afgode begin aanbid, maar dit het begin by lus vir die vrouwe. Ek gaan net so 'n stukkie lees van nummer 25 vers 1 tot 15. Toe Israel in Semit gebly het, het die volk begin hoereer met die dogters van die Moabiete. Die het die volk na die offers van hulle gode uitgenooi, en die volk het geëet en hulle neergebuig voor hulle gode. So het Israel hom dan gekoppel aan Baal Peor, en die toren van die Here het Israel ontvlam. En daar het 'n plaag onder hulle gekom, en God het 'n plaag onder hulle gestuur, en daar so in die plaag, ek moet net gou kyk wat se vers sê dit, hoeveel mense oorlede is, want hier staan dit in vers 9, en die wat hierdie plaag gesterf het, was 24.000. Maar dan was daar 'n man gewees, wat so rebels teen God was, te midde van die kinders van God en Abraham, Moses en Aaron en al die priesters, het voor die tent van samenkomst geween oor die sonde van die volk. Terwyl hy daar sal ween as gevolg van die sondes van die volk, het daar een van die mans, Israelite, een van die Moabitiese vrouwens gevat en in sy tent ingegaan, voor allemaal, dat allemaal dit gesien en gehoor het, en een van die priesters het gehardloop en spies gevat en het deur hulle al twee gedruk, en hulle het gesterf, en toe het God die plaag laat ophou. Ons lees het in vers 8, en agter die Israelitiese man aangegaan in die tent, en hulle twee deurboor, die Israelitiese man en die vrou in haar onderlyf, daarna die plaag onder die kinders van Israel opgehou. Nou die vraag wat ons wil vra, my tyd is amper op, die vraag wat ons wil vra, hoe het hulle so ver gegaan om die afgode te aanbid? Die lesie sê vir ons hieronder, hoe kon dit gebeur? Maklik. Deurdat hulle hul gewetens verhard het met die eerste sonde, die fisiese een, het dit hulle ontvanklik gemaak om aan die tweede een toe te gee, die geestelike een, wat natuurlik Satan se uiteindelike doel was. Hulle gewoontes het so verlaag, dat volgens die skrif, een van die mans, 'n Midianitiese vrou in die teenwoordigheid van Moses en die hele volk, wat besig was om buiten die tabernakel te huil, in die laar in te bring. So hoe kon hulle so laag daal, dat hulle afgode hoe so kan bid het? Ek weet, hulle het God se wonders gesien, dat het begin daar in die hart, daai begeerte na daai vrouens, daai lus vir die ongeregtigheid, vir die hoerery, toe het ook gegaan na die daad toe van hoerery, en naderhand
het hulle begin om die gode te aanbid en offers aan die gode te bring. En word die vraag hieronder gevra, ons verstande en ons lichame is baie nou verbind. Die een beïnvloed die ander. Wat kan ons uit hierdie verhaal leer oor hoe gevaarlik dit vir ons geestelik is, wanneer ons gedurig toegewings maak, met ander woorde, om aan te hou ingee vir 'n sonde. Dit gaan vrugte dra, dit mag miskien 'n liggaamlike sonde wees, maar dit gaan oorsit in 'n geestelike sonde, afgodediens en 'n afkeer vir die Here en vir die Here se wil. Maar ons wil graag ook van u hoor, antwoord ons op ons vraag hieronder, asseblief. Marietjie, my tyd is oor, doen jy dan nou vir ons Dinsdag 2 November om die Here jou God aan te hang. Dankie Marietjie. Reg, Dinsdag 2 November om die Here jou God aan te hang. Ek wil net graag die stukkie in die lesie, hierso die heel boonste paragraaf lees met die versie wat ook volg. Nou dit sê, duisende het as gevolg van hulle sonde van Baal Peor gesterf, soos wat papa nou gesê het by maandags gedeelte verduidelik het wat nou alles nog gebeur het. Maar het sê, want al die manne wat agter Baal Peor aangeloop het, was uitgedelg. Daar was egter baie wat nie in afgodsdienst verval het nie. Wie was hulle? En dan sê dit net vir ons hieronder, julle daarenteen, wat die Here julle God aangehang het, is vandag nog allemaal in die lewe. Nou, dit bring ons nou weer die vraagie, volg reg na daai een. So, net om te sê, daai wie was hulle, is dan nou die wat God aangehang het, is die wat steeds bly lewe het, wat nie in die afgodediens verval het. Nou, die vraag wat hulle vir ons vra is, hoe verduidelik hierdie teksvers die verskil tussen diegene wat in sonde geval het en hulle wat nie gesondig het nie? Watter belangrike boodskap is daar vir ons hier met betrekking tot sonde en versoeking en die krag van God in ons lewens? Nou, soos ek nou klaar gesê het, die verskil tussen diegene wat gesondig het en is diegene wat nie God aangehang het nie, en die wat nie geval het in die afgodsdienst nie, is die wat God aangehang het. Die wat getrou geblei het, en die wat wel God aangehang het, is die wat bly lewe het. Nou, ek wil net vir ons hierdie eerste stukkie reg onder die vraagie lees. Dit sê, let op na die kontras tussen die woord almal in hierdie vers, en die woord al die manne in die vorige vers. Al die manne wat agter Baal Peor aangeloop het, is uitgederg, maar almal wat God aangehang het, lewe nog. Daar was geen middel weg nie, en daar is ook nie nou nie. Ons is offer of teen Jesus. Nou ek moet sê van die drie dagies wat ek nou moet bespreek, of waar ek nou verantwoordelikheid gekry het, om vandag nou saam met julle te bespreek, is Dinsdag vir my die een wat die meeste uitgestaan het, dus die een wat die meeste met my persoonlik gepraat het. Nou so wat is dit om God aan te hang? En dit is die ding wat ek nou, wat my hart gesprek het, wat het is om God aan te hang. Die Hebreeuse woord vir aanhang, verwys dikwels na 'n groot toewyding aan iets buite jouself. Okay? Dieselfde woord kan ons ook in Genesis 2 vers 24 kry, waar dit daar gebruik word, waar het sê, 'n man sal sy ma en sy pa verlaat, en hy sal sy vrou aankleef, of aanhang. En hulle sê in die lesie vir ons, dat die gedagte nog 4 keer in die Deuteronomium verskyn, in hierdie specifieke context, en elke keer kom dit neer op die punt, op die punt. Die volk moes hulle God aanhang. Met ander woorde, hulle moes in totale oorgawe teenoor God wees, waardoor hulle mag en krag van God ontvang het. Paragraaf hier regbo ons tweede vraagie op die blaai lees. Wat belangrik is, is om te onthou dat die volk self die onderwerp van die werkwoord is. Hulle moes die aanhang deel gedoen het. Hulle moes die keuse gemaak het om God aan te hang, en dan deur sy mag en krag voorkom het dat hulle in sonde verval het. So, dit sê vir ons duidelik dat dit is nie deur ons mag, deur ons krag of deur ons doen en later nie. Dit is deur ons wat na God toe gaan, en hy wil dan vir ons daai krag gee om deur dinge te kom. En dit sluit aan by die vraag wat hulle nou vir ons hierso vir ons tweede vraag, wat sê, lees Judas 24 en 1 Korintiërs 10 vers 13. Wat word hier in die Nuwe Testament gesê wat ook in Deuteronomium 13 vers 4 gevind word? Ek gaan eers vir ons Deuteronomium
Deuteronomium 13 vers 4 lees. En dan gaan ek daarmee afsluit. My tyd is my bietjie ingehaal. Julle moet die Here julle God navolg en hom vrees en sy gebooie hou en na sy stem luister en hom dien en hom aanraak. Nou wat die ander versies basies sê, dit gaan oor om getrou te wees aan God en dat God ook getrou is aan ons. As ons in totale oorgawe na God toe kom, gaan hy ook getrou wees aan ons. Vraag jy en heel onder sê, hoe help dinge soos gebed, Bybelstudie, aanbidding en samesyn ons om die Here aan te aan? Ek meen, dit is obvious, as ek nou in Engels kan sê, dis voor die hand liggend, dat hoe meer mens tyd saam met God spandeer, hoe beter gaan jou verhouding wees. Dit werk so met enige verhouding in jou lewe en hoe meer gaan jy God aanhang. Hoe beter die verhouding is, hoe nader gaan jy aan God wees, beter gaan die verhouding wees, hoe meer gaan jy krag van die Here af ontvang. Baie dankie Marietje, dit is baie, baie waar. En mens besef nie altyd dat as ons in gebed, Bybelstudie, aanbidding, samesyn, saam met die Here het, dat ons verhouding met hom sal groei, en ook ons geestelike vermoë. Woensdag vir 3 November sê vir ons, want watter groot nasie is daar? Nou, as ons gaan kyk na ons opskrif vir die week, sê dit, want watter groot nasie is daar? En woensdag het basies dieselfde opskrif, want watter groot nasie is daar? Nou, waaroor gaan dit nou eintlik? Goed, ons het nou gegaan tot by Deuteronomium 4 vers 4. En na Deuteronomium 4 vers 4, vers 5 tot 9, word daar wat genoem word van die prachtigste tekstverse in die hele Bybel, word daar genoem. En hulle sê dat hierdie verse die kern van die boodskap van Deuteronomium is, en die rest van Deuteronomium basis het kommentaar hierop is. En ek wil het graag vir ons lees, Deuteronomium 4 vers 5 tot 9, lees soos volg. Kyk, ek het julle insettinge en verordeninge geleer, soos die Here my God my beveel het, om so te handel in die land waarin julle gaan, om dit in besit te neem. Onderhou dit dan en doen dit, want dit is julle wysheid en julle verstand voor die oë van die volke, wat al hierdie insettinge sal hoor en sê, waarlik, hierdie groot nasie is 'n wyse en verstandige volk. Want watter groot nasie het gode wat vir hulle so naby, soos die Here onse God so dikwels as ons hom aanroep? En watter groot nasie is daar wat sulke regverdige insettinge en verordeninge het soos hierdie hele wet wat ek julle vandag voorhou? Neem jou net in ag en wees terdee op jou hoede, dat jy die dinge nie vergeet wat jou oë gesien het nie, en dat hulle uit jou hart nie wyk al die dae van jou lewe nie. En jy moet dit aan jou kinders en aan jou kindskinders bekend maak. So wat basies hier vir hulle gesê word is, kyk na die nasies rondom julle, hoe barbaars is hulle, hoe goddeloos is hulle, en kyk wat se wette die Here vir ons gegee. En die nasies rondom julle gaan sê, joh, maar julle is gesond, hoekom is julle so gesond? Want ons het hierdie volgende wet en ons God het dit vir ons gegee. Wow, julle is so slim. En kyk al julle regeringswette, onthou God het al julle regeringswette, reinigingswette, die eetswette vir hulle gegee, so dat hulle nie soos die ander nasies moet wees, so dat hulle moet uitstaan as hierdie baie wyse volk, en dit sou dien as 'n trekpleister, om te sê, wow, julle God is groot. Hy sê dat, was al ooit 'n nasie gewees, of 'n God gewees, wat sy nasie so groot dinge vir hulle gedoen het, om hulle uit te red. Nou die Here wou hê, dat sy volk moes besef, dat hulle geroep is vir 'n speciale taak, vir iets spesifieks. Hy het aan Abraham gesê, ek gaan uit jou 'n groot nasie maak, maar die doel om hoekom hulle 'n groot nasie gemaak is, is sodat hulle 'n seën sal wees vir al die geslagte op die aarde. Ja, die groot seën het gekom, Jesus Christus, wat die uiteindelike seën vir die wêreld is, maar hulle moes ook 'n seën wees deur hoe hulle gehoorsaam was aan God. God wat die heelal geskaap het. Dit is die God wat die Israeliete aanbid het. In teenstelling met wat die heidene aanbid het, gode van klip en hout en duiwels. Wat 'n groot verskil. Die lesie sê vir ons in hierdie vers het Moses na twee dinge verwys wat Israel besonders gemaak het. Eerstens, die Here was op 'n unieke manier deur middel van die heiligdom by hulle, en tweedens, deur sulke regverdige insettinge en verordeninge soos hierdie hele wet. Daai verordeninge en wette wat God vir hulle gegee het, was uniek geweest. Dit was nie onder die res van die nasies geweest nie.
dit was baie wijze en baie goeie en voordelige wette wat God hulle voorgestel het en gesê het om te onderhou. En dit sou dien as getuie. Nou word hier een vraag gevra. Hulle sê ook, lees Deuteronomium 4 vers 32 tot 35. Ek gaan dit nie nou lees nie. My tyd is so te sê uit. Maar hier is een vraag heel onder. Daar is geen twyfel dat Israel so baie ontvang het nie. Nou vra hulle, hoe sou hulle daarop reageer? En ons weet hoe hulle daarop gereageer het. Ons het die geskiedenis in die boek Konings en Kronieke, al die seëning wat die Here vir hulle gegee het, en waar het basis neer sy gesig teruggegooi het. Maar dan word hier een vraag gevra by Vrydag, wat hierdie gedagte aanraak. En ons gaan Vrydag gaan ons weer daarna kyk. Maar ek het Donderdag 4 November, julle wysheid en julle verstand. Reg, Donderdag 4 November. Ons begin hier eerst te kyk na die vraagie wat hulle ons daar so vra. Dit sê hier so, lees weer Deuteronomium 4 vers 6. Waarna verwys die Here hier spesifiek wat hulle wysheid en verstand aan die nasies rondom hulle toon? So ek lees dit gaan vir ons. Deuteronomium 4 vers 6. Onderhoud dit dan en doen dit, want dit is julle wysheid en julle verstand voor die oë van die volke, wat al jullie insettinge sal hoor en sê, waarlik, hierdie groot nasie is een wijse en verstandige volk. Nou, my eerste antwoord, toe ek die vraag gelees het, was dat waarvan jy daar hier gepraat word, die wijsheid en die verstandigheid, is die insettinge en verordeninge, die wet wat hulle het. En toe ek nou bietjie verder lees in die lesie, toe sien ek, en dit het vir my helemaal sin gemaakt, dit gaan nie oor die wet, om die wet te heen nie, maar hulle wysheid en hulle verstandigheid kom as gevolg van die feit dat hulle die wet onderhou en dit gehoorsaam, en dit is wat leid tot die wysheid. Ek meen, dit maak sin, wat help het, jy stel een wet in plek en verordeninge, maar jy hou nie daarby nie. Dis soos om die helfte van jou salaris te gaan spandeer, om kos in jou kasse te sit, en dan eet jy elke aand kitskos. Jy gaan eet uit by een restaurant of iets, jy eet nooit die kos wat in jou kas is, jy mors jou geld, jy mors die kos. Dit maak nie sin om het dan te koop nie. Precies, dieselfde met die wet. Wat is die punt om een wet te hee, as jy dit nie gaan volg nie? Want dit is waar het hulle die wysheid gekry het. Nou die Israeliete moes die waarhede wat die Here aan hulle gegee het, uitgeleef het, en dit kon hulle doen net deur gehoorsaamheid. Hulle moes gehoorsaam wees aan die wet van God, aan dit wat God vir hulle gevra het en wat hy van hulle verwag het. Ek wil graag vir ons die laaste paragraafie hier so aan Donderdag lees, want ek kan eerlik waar het nie beter stel as wat het nie gestel word nie. Dit sê, omdat hulle die wet van God gehoorsaam, sou hulle 'n voorspoed geniet waaroor die nasies van die wêreld hulle sou verbaas. Hy wat hulle wysheid en vernuf in allerhande vaardige werk kon gee, sou nog hulle leermeester wees, en hy sou hulle verre dele en hulle verhoog deur gehoorsaamheid aan sy wette. As hulle gehoorsaam was, sou hulle beskerm word teen die siektes wat ander nasies geteister het, en hulle sou met verstandsvermoë geseën wees. Die heerlikheid van God, sy majesteit en krag, moes in al hulle voorspoed blyk. Hulle moes koninkryk van priesters en prinsen gewees het. God het hulle elke geleentheid gegee om die roemrykste nasie op die aarde te word. En as ons gekyk na die geskiedenis, alles wat gebeur het met antieke Israel en met die volk van God, kan ons sien dat God het hulle soveel kansen gegee en hulle het die perfekte geleentheid gewees, gehad om die voorbeeld te stel, om daai nasie te wees na wie almal gekyk het en gesê het, ons wil graag hê wat hulle het. Dit bring ons nou by die vraag heel onder, Matteus, hulle sê ons lees Matteus 5 vers 13 tot 16, en dan sê die vraag, wat sê Jesus aan ons in hierdie vers, wat diezelfde boodskap, wat hy aan die antieke Israel gegee het, weerspeel? Hoe moet dit veral op ons as Seventh-day Adventiste van toepassing wees? Nou, ek gaan net vanaf vir ons die versies lees, Matteus 5, en dit is vers 13, tot 16. En ek lees, julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geboord het, waarmee sal dit gesout word?
Dit deeg nergens meer voor en om buiten gegooi en deur die mense vertrap te word nie. Julle is die lig van die wêreld, 'n stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit dan onder 'n maat-emmer nie, maar op 'n staander en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Nou die vraag wat hulle hierso sê is, hoe moet dit veral op ons sewendag Adventiste van toepassing wees? Een gedeelte wat my oogie gevang het hierso in die les en haar laaste paragraafie, wat het praat van, hulle sou beskerm word teen siektes, wat ander nasies sou kry. Ek meen, ons as sewendag Adventiste, ons roem onsself daarop, of ons is baie trots op die feit dat ons die gesondheidsboodskap het, maar hoe baie van ons leef dit uit? Ek meen, ons sê, ons het die gesondheidsboodskap en ons sewendag Adventiste, en ons moet dit uitleef. Ek meen, hoe anders, ons moet ons nou weerspieel wat die regte ding is om te doen, wat die regte goed is om te eet. En ek dink, dis net een voorbeeld, daar is nog baie ander voorbeelde. Die Sabbat is een van die wette, een van die 10 gebooie, wat God ingestel het. En ek meen, om die Sabbat te hou, watse vreugde en vrede bring dit nie vir ons nie. En ek meen, die Sabbat is nie daar vir ons om te rus nie, maar is ook of daar vir ons om 'n seëning te kan wees vir ander mense. Dis van die twee goedjies waarin ek ongedink het, wat ons as sewendag Adventiste in gedagte moet hou, dat ons het ook daai dinge wat God aan Israeliete gegee het, aan sy volk gegee het. En ons moet trots wees daarop en ons moet onthou dat dit wat ons doen weerspieel ons karakter en nie net ons karakter nie, indirek ook dan God se karakter, want ons sê tog ons is Christene. En dit is wat ek hier uitgevat het, die wysheid en julle verstand. Amen, baie dankie Maritjie, baie baie goed gestel. Vrydag 5 November vir verdere studie. Is hier aanhaling uit die groot stryd bladsy 582 en ook nog 'n aanhaling uit Patriarge en Profete bladsy 454. En ek wil graag al twee paragrawe vir ons lees. Die eerste ene, die groot stryd bladsy 582, lees soos volg. Dit sê, vandat die groot stryd in die hemel begin het, was het Satan se doel om die wet van God opnuut te maak. Dit was met hierdie doel voor oë dat hy teen die Skepper gerebelleer het, en hoewel hy uit die hemel gewerp is, het hy sy stryd op aarde voortgesit om mense te bedrieg en hulle sodoende te lei om Gods wet te oortree. Dit is die doel wat hy steeds nastreef. Of hy sy doel bereik om die hele wet te onderwerp, of net een van die gebooie, die gevolge sal uiteindelik dieselfde wees. Hy wat een gebod oortree, openbaar sy minagting vir die hele wet. Sy voorbeeld en invloed is aan die kant van oortreding, en hy het aan almal die gebooie skuldig geword, Jakobus 2 vers 10. Dit was nou die groot stryd bladsy 582, en dit is, wat het basies daar so sê, is die duivel se groot mikpunt is vir ons om die wet te breek, al is net in 'n klein mate, want die Bybel is baie duidelik, Jakobus 2 vers 10, as ons in een opsig die wet van God breek, is ons skuldig aan almal. Want dieselfde God wat gesê het, jy mag die oorspel pleeg nie, is dieselfde God wat gesê het, jy mag die doodslaan nie. En die duivel weet dit al te goed, en hy het die Christenwêreld vandag so in die bos gelei, dat daar word gesê vandag, jy hoef nie die wet van God te gehoorsaam nie. Wat 'n leuen. En die duivel is baie bly oor daai leuen. Nou die volgende ene, uit Patriarge Profete, bladsy 454, praat spesifiek oor wat gebeur het by Baal Peor. En het lees ons volg, hulle het het op die verbode grond gewaag, en is in die strikke van die Satan gevang. Hulle is deur die musiek en dansery bekoor, en die skoonheid van die heidense maagde het hulle betower, sodat hulle getrouheid aan Jehovah verwerp het. Naarmate hulle aan die vrolijkheid en feestviering deelgeneem het die wyn hulle sinne benevel, totdat hulle alle selfbeheersing verloor het. Die hartstogte het bot gevier, en nadat hulle hul gewete deur ontugtigheid verkrag het, is hulle ooreed om voor afgode neer te buig. Hulle het op die heidense altare geoffer
en aan die gruwelikste rites, aan die gruwelikste rites deel geneem. En dit wat hier beskryf word, is so waar, van ook hoe dit vandag met ons gaan wanneer het kom by die sonde. Dit begin en het lyk eers klein, maar soos wanneer een mens gaan teiken skiet, as jy hier die helfte van een millimeter uit is, gaan jy daar voor 100 meter ver, gaan jy 3, 4, 5 meter uit is. En dit is precies hoe dit werk met die wet. Die duivel weet, dat hy hoef net een klein wig in te werk, en dan gaan ons self sommer verder gaan. En ons moet waak daarteen, ons moet die Here bid, en ons moet onszelf weerhou en weghou van dinge, wat ons vatbaar maak vir die swakhede in ons. Want dis die dinge wat die duivel dan voor ons gesig gooi, ons persoonlijke swakhede. En ons moet daai dinge vermy. As het beteken, moet Facebook van my foon af, al half Facebook van die foon af. Dit is beter om sonder Facebook te gaan, as om eendag verlore te gaan, en dat die prys wat vir ons betaal is, verniet gaan wees in ons saak. Dis vreeslik. Goed, vraag vir bespreking. Hier is drie vraag. Hulle sê, dink daaraan hoe ons as Seemlinge Adventiste dieselfde doen en optree soos wat antieke Israel gedoen het. Dink aan alles wat ons gegee was in teenstelling met die wêreld rondom ons en ja, selfs in teenstelling met die ander kerke in die wêreld. Die groot vraag is dan, hoe moet ons op wat aan ons gegee is reageer? Hoe goed beskerm ons ons wysheid en verstand in die oë van die wêreld? En dit is Maritjie, wat ook hier op donderdag gevra is, dit gaan basis oor dieselfde. Die Heer het aan die Seemlinge Adventiste kerk groot gawes gegee, deur die gees van profesie. Hy het soveel prachtige waarhede, en soveel waarhede vir ons gegee, wat die lewe vir ons, ons wandel met Christus, ons wandel as kinders van God, soveel beter, en gemakkeliker, en doelvoller maak. Maar toch is daar een epidemie in die Adventiste kerke vandag. En dit is dat die geest van profesie verwerp word. Daar is kerke waar die naam van Ellen G. White of die geest van profesie nie eens genoem mag word nie. En toch is daar goud daarin wat vir ons weggeber is. Soos wat God aan die Israeliete in die tyd waar hulle was, daar die speciale insettinge en verordeninge gegee het vir die tyd waar hulle was, het God aan ons as kerk speciale verordeninge, insettinge gegee vir die tyd waarin ons leef, vir die dag van die einde, om ons te help, om ons deur te dra, en die getuienis te wees, wat God graag wil hê ons moet wees, en wat ons moet wees, wat ons geroep is om te wees. Soos die volk Israel wat geroep is vir 'n speciale taak, so ook ons, maar as ons die lig wat God vir ons gee gaan verwerp, dan gaan die lig in ons duisternis word, sê die Bybel vir ons. Mag die Here ons behoed en bewaar, en ek wil u uitdaag. Gaan vat bietjie 'n boek van die gees van profesie. Moenie net 'n boek vat nie, of die dingetjies. Skryf dit na Christus en gaan lees net daai een boek deur. En kyk wat se verskil dit in jou geestelike lewe gemaak. Dit gaan jou honger gee om Bybel te lees. Doen dit gerus. Goed, tweede vraag. Amritie, skus, is daar iets wat jy wil sê by nommer 1? Net? Okay. Tweede vraag. Ja, ek stel saam dat ons baie waarhede daarin het, en baie dinge wat aan ons geopenbaar is, wat nie aan ander mense op ander kerke geopenbaar is selfs nie, en so met al die kennis, kom een baie groot verantwoordelikheid, en ons gaan eendag verantwoordelikheid moet vat, vir dit wat ons geweet het, en wat ons vir ons self gaat. Ja, Amen, dit is baie waar, dankie, baie waar. Tweede vraag, jylle daarenteen wat die Here jylle God aangehang het, is vandag nog allemaal in die lewe. Dis moest nou wat ons gelees het, nee. Weereens is die volk die onderwerp van die werkwoord aangehaal. Die Here sal ons nie vasthou in die sin van dat hy ons sal doen om hom aan te hang nie. In plaas daarvan, deur die heilige gawe van vrye keuse te gebruik, moet ons kies om hom aan te hang. As ons kies om dit te doen, hoe kan ons aanhou om hom aan te hang? En natuurlik, ons moet gereeld tyd saam met die Here spandeer. En ons moet ons oë hou op Jesus, en hoe gaan ons ons oë hou op Jesus, deur om te lees en te studeer sy lewe, en dit wat hy vir ons gedoen het. En sy lewe word van vertel in die Oude Testament en die Nuwe Testament. En as mens mooi gaan kyk, sal mens oral as Christus en die liefde wat God vir ons het ontdek, slegs deur Christus te aanskou, in daardie opsigte,
kan ons getrouw bly in die Here, sal ons besef wat 'n groot prys vir ons betaal het, wat 'n groot God ons aanbid, en kan ons naby aan hom bly. Iets wat jy wil wys hier daar, Maritjie? Ek wil net sê dat ek weet dat les 7 volgende week se lesie sluit mooi aan by hierdie vraag wat hulle ons hier vra. So ons kykers mag gerus volgende week ook inskakel, want dan gaan ons meer praat oor die spesifieke onderwerp wat ook baie belangrik is. Baie dankie. Dankie, Maritjie. Vraag 3. Dink nog meer na oor die vraag wat aan die einde van Sondag se studie gevra was. Kom, kyk ek gou vinnig, wat was Sondag se vraag gewees? Dit was, op watter maniere moet ons versigtig wees om nie by te voeg of weg te laat van wat God aan ons gesê het om te doen nie? Nou goed, wat beteken dit om by God se wette by te voeg of weg te neem, behalwe die vanselfsprekende aanslag op die Sabbat? Hoe kan so iets so subtiel gebeur, dat ons nie eens besef dat het besig is om te gebeur nie? Sjoe, ja nee, dit is nogal... Ja. Dit is nogal een baie interessante vraag, en ons wil graag van u hoor. Dit is altyd interessant om te hoor wat u idees is. Ons kry baie antwoorde en kommentaar op die Facebookblad, en ons sê vir elkeen baie dankie. Ons sit nog nie regtig kommentaar hierso of antwoorde op ons YouTubeblad gekry nie. So ek wil u aanmoedig asseblief, gesels saam met ons hieronder op ons kommentaar gedeelte, en bespreek hierdie vraag nummer 3 saam met ons, sodat ons by mekaar kan leer. Ek gaan hom weer lees. Dink na oor meer na oor die vraag wat aan die einde van Sondag se studie gevra was. Wat beteken dit om by God se wette by te voeg of weg te neem, behalwe die vanselfsprekende aanslag op die Sabbat? Hoe kan so iets so subtiel gebeur dat ons nie eers besef dat dit besig is om te gebeur nie? As daar so iets wat u oplet, gesels met ons, deel met ons, ons hoor baie graag van julle. Maritjie, ek wil vir jou baie dankie sê, dat jy bereid was om saam met my die lesie te doen. Ons het jou baie gemis, en het is regtig lekker, het is soos 'n vars wyntjie om 'n jong mens te hee, wat saam met ons die lesie studeer. Ek is seker almal sal saam stem. Julle mee saam my stem, druk die duims op knoppie, en deel, share hoor. Goed, en baie dankie aan elkeen van julle ook, wat saam ingeskakel het, en hierdie lesie saam met ons gekyk, bespreek en geluister het. Van ons kykers en ons luisteraars, die van julle wat nog nie geregistreer het op ons YouTube-blad nie, druk asseblief die subscribe-knoppie, en dan gaan daar 'n klokkie wys. As jy op die klokkie druk, dan gaan jy elke keer in kennis gestel word wanneer ons die volgende lesse opplaas. Baie, baie dankie weer eens, dat julle saam met ons ingeskakel het, voor ons totsiens sê, kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir die voorbeelde wat u vir ons gelaat het in hierdie prachtige boek Deuteronomium, waar het ons soveel kan leer wat van toepassing is op ons vandag. Hemelse Heer, ons staan ook voor die deure van die beloofde land, maar hier is die ewige beloofde land, die uiteindelike erfenisland, Heere, wat u vir ons beloof het van die begin af. En Hemelse Heer, u wil so graag hê dat ons dit moet gebruik wat u in ons hande gesit het, om het vir ons moontlik te maak, om in Jesus se voetspore te volg. Help ons, Heer, asseblief, dat ons dit wat u vir ons gegee het sal gebruik, sodat ons meer en meer soos ons Here kan word, sodat ons meer en meer 'n lig kan wees wat skyn in hierdie wêreld, en nie daai lig vir onsself hou nie, maar het sal deel met die mense rondom ons. Heer Jesus, ons bid, asseblief, kom gou, ons wil huis toe gaan, maar tot dan, hou ons getrou, hou ons werking brandend vir u. In Jesus se naam. Amen. Tot volgende week. Godsryke seën.